In 2006 het ek by 'n gym gewerk. Het opgestaan soos normaalweg, werk toe gegaan, 'n kliënt gehelp en toe ek weer kyk, toe kon ek nie sien nie. Alles was pikdonker gewees om my. Ek het vorentoe gegaan na ontvangs toe. So voel teen die deure tot ek voorgekom het. Ek het die ontvangsdame gevra om 'n familielid te bel sodat ek hulp kan kry, sodat ons hospitaal toe kan gaan of dokter toe, dat hulle kan uitvind wat fout is. Ons het by die hospitaal gekom. Die dokters het baie toetse gedoen. Hulle was nie seker wat aangegaan het nie. Dit was vir my 'n baie angstige tyd gewees. Ek was nie seker of ek ooit weer sou kon sien nie. Ek het my vertroue in die Here gesit en vir die Here gevra om asseblief vir my 'n oplossing te gee. Na 7 maande het die dokters en professors agtergekom dat dit conventional spasm is en dis die eerste keer in die wêreld dat hulle teëgekom het en tot vandag toe het hulle eintlik nie 'n oplossing vir dit nie. Die dokters en professors het begin met behandeling. Hulle was nie seker of dit sou werk nie. Ek het aangehou bid dat die Here my sal help sien weer. My sig het stelselmatig begin terugkom. Vandag kan ek sien met 'n bril en ek is baie dankbaar dat die Here my help het deur 'n moeilike tyd. Ek wil net vir julle sê dat die Here se genade groot is en dat hy jou kan help deur 'n moeilike situasie. Hou aan bid, glo en vertrou en die Here sal jou help.